Goeiedag, welkom bij Jellyberg gemeente. Ons visie is, ons leven met een passie voor God en een hart voor mensen in een wereld in nood. Ons waardes is gastvrijheid, leerbaarheid, deernis en vertrouwen. Geniet vandaagse eredienst samen met ons. Goeiedag, ek is Paul Barne. Baie welkom bij Helderbergse Huiskerk. Dit is vandaag my voorreg, ons is bezig met ons reeks Back to Basics. In ons reeks Back to Basics kyk ons na dit wat basis aan ons geloof is. Laas week het Hannes vir ons gekyk na bekering en hoe bekering werk. Hierdie week gaan ons 'n bietjie stilstaan by lewe en dood. En volgende week gaan Dani en Marizaan Vuil vir ons kyk na geweld en dan ook geweld teen vroue. Maar vandag as ek bietjie stilstaan by lewe en dood, dan het ek vir my vrou gevra Danette om saam met my te wees. Sy is 'n mediese dokter en dan sou ook 'n dokter wat spesifiek gespesialiseer het in palliatiewe sorg. Palliatiewe sorg is wanneer 'n pasiënt op hulle einde is. Hoe dokters dan hulle kyk. Miskien moet jy vir ons net kort verduidelik wat is palliatiewe sorg. Okay, hallo almal. Ek is Danette. Ek is 'n GP vir jare in die Strand en ek doen alles van babies tot dan ook palliatiewe sorg waar mens ons as dokters wat palliatiewe sorg doen, is ek baie van die verpleegpersoneel. Wat ons hier die pad stap met pasiënte wat terminale of dan ongeneeslike siektes het, waar daar nie 'n pad op genesing is in terme van die mediese wetenskap nie. Ons dan hierdie laaste journey saam met hulle stap tot hulle dan uiteindelik sterf. En sy is nie net 'n dokter in palliatiewe sorg nie, sy is ook my vrou. Ons gaan vandag 'n bietjie praat oor dit wat ons teekom wanneer ons praat met mense en ons hoor mense se gedagtes oor lewe of dood. Vooral in hierdie tyd. In hierdie tyd met die COVID-19 is dit so reëel, ons almal weet van iemand wat doodgegaan het aan COVID. Ons weet van iemand wat doodgegaan het naby ons. Ons weet van al die vrees en die angste. Wat is die dinge wat jy op hierdie stadium hoor as jy met mense praat as dit gaan oor lewe of dood? Ek dink met die COVID-pandemie het dood eweskielike realiteit in alle huishoudings geword. Ons is in die eerste plek daarmee gebombardeer van omtrent 2 januari af, waar oorsee dit bekend geword het, toe word dit uitgesproei, toe sit 'n nasionale ramp, toe sit 'n pandemie krisis afgekondig. So of jy wil of nie, COVID het in jou huis gekom. En vir baie lank was COVID vir ons ver en amper half asof mense pandemie foes geraak het. Hulle is reg nou oor hierdie ding. Die slegste ding is die pandemie is nou hier in Suid-Afrika, is nou hier by ons. En baie mense word geraak op een of ander manier in hulle families. So wat ek vind is dat pasiënte wat met my kom met enigiets, maak nie saak of hulle kom vir hulle rabelvoorskrif en of hulle kom omdat hulle ingroei toenaal het en of hulle kom omdat hulle dink hulle het COVID nie, op die ou en draai hierdie gesprek na lewe en dood. En angs, wat as ek dit kry? Yep. Wat as my ma dit kry? Jy weet, dokter, ek is 'n onderwyseres en ek is 25 jaar oud, maar my ma en my ma diabetes. So dood is definitief nou realiteit. En hierdie hele ding van ons het altyd geweet dood is daar, maar dood maak ons nou bang. Jy hoor hoe praat mense en jy hoor die benoudheid in hulle menfies as Laubert praat. Jy sien hoe hulle die telefoon vas, die knekels wit word. Jy sien as hulle praat, die oë is groot. Dis alles daar amper, ons weet nie wat om hiermee te doen nie, want vir lank het ons gat nie gepraat oor dood nie. Nou een van die dinge wat mense regtig meer, wat mense nog meer tref, is die hele ding van, ek is bang oor hoe ek dood gaan. Ek kan nog aanvaar, laat ek doodgaan, maar oor die hoe ek doodgaan. Dit is verskriklik. Maar jy sit nie net met die pasiënte nie, jy sit ook met die ander mense en hulle sit ook met die vrees. Ja, ek dink, maak nie saak hoe gereed jy is om dood te gaan nie, hoe gereed jy is om jou skepper te ontmoet nie, hoe jy uitsien daarna om jy te ontmoet. Jy weet nie regtig wat gaan daar gebeur op die einde nie. En pasiënte is bang. Ek het baie kankerpasiënte, waarmee mense lang pad stap, waar jy die voorreg het om hierdie lang pad te kan stap.
anders as COVID-patiënte wat eigenlijk niks bekeer het nie. Hy het nou, hy was bietjie dik en hy het bietjie diabetes gehad en ewe skielik land hy in ICU en hy gaan dalk dood gaan. Daai pasiënt het jy nie die geleentheid gehad om hierdie pad van dood te stap. En hulle het ook nie die geleentheid gehad om die pad met hulle families te stap. Ja. Die kankerpasiënt wat vir 'n jaar of 2 of 3 of 4 maande selfs kanker het en het die kans om met hulle gesinne te gesels die pad reg te maak. Hier gebeur het baie keer dat 'n mens siek word en binne 'n kwessie van 5 of 10 dae in die hospitaal en dan sien jou mense jou nie werklik weer nie. So daar is ook 'n vrees by die mense wat agterbly. Die familie is ook baie bang baie keer van hoe gaan hierdie mense aan my sterf? Ons stap die hele pad en dan sal die tannie vir my sê, maar wat gaan ek doen as ek nou hier kom? Wat gaan ons nou doen? Daai angs van ook wat gaan hulle in die situasie doen? Wat gebeur hierso? Dan mense is baie bang vir alleen wees. Die wat agterbly is 40 jaar getroud met hierdie man. Nou gaan hy uit alles. In die laaste 10 jaar het ons so goed oor die weg gekom. Laaste 10 jaar uiteindelik en nou gaan hy weg. En ek dink waarvoor baie mense ook bang is, Paul, is die omruil van die rolle wanneer iemand terminaal siek is. As ek nou net in ons verhouding vat, Paul is die alfa male. Definitief op in alle opsigte tot die hond ervat. My hond is ervaar om as die alfa male. En as hy ewe skielik moet so terminaal siek wees, hulpeloos wees, dat ek hom moet bad, dat ek hom moet skoonmaak, dat ek hom moet kos gee, daai wegvat van al sy menswaardigheid wat in sy, dis my voorreg, maar daar's 'n omruiling van rolle. Maar ons as mans sukkel met daai ding dat ons nou hulp moet kry. En dis baie waar. As jy met hierdie mense werk wat deur hierdie pyn gaan, wat is die goed wat jou die meeste frustreer wat jy hoor? Frustrasies van die vyand kom steel. En dit is nou wanneer mense sê, as jy sterf, is dit, ons moet nou bid, want as jy sterf, het die duiwel gekom en hy kom steel. So, as jy lewe is, dit Christus wat wen, en as jy sterf, is dit die duiwel wat wen. Wat staan nog wat jy hoor? Moenie dood spreek nie. As ek vir die patiënt wil sê, ons is hier op 'n plek waar ons nou moet praat oor wanneer die einde kom. Moenie. Ons gaan hierdie praat. Of as jy die familie moet praat, om vir die familie te sê, kom ons praat daaroor oor die proses vorentoe aan te deur, as dit dan sê, moenie dood spreek nie. Ongelukkig is dit gewoonlik die familie, die patiënt weet waar hy is met sy siekte. Meeste van die tyd, jy ken jou liggaam. Jy probeer dalk baie hard vir die res van die wêreld wys jy's okay, maar jy weet wat aangaan. Dis die familie wat baie keer in my ervaring. Of mense wat sê, maar jy moet net bid en dit hang af, jy moet glo, jy moet nie twyfel, as jy glo sal God jou genees. As jy twyfel, is daar 'n probleem. Daai goeders maak dit moeilik. En dan ding wat my verskriklik vang is, omdat ek met families werk en ek werk met mans en vrouens wat agterbly, oumas en oupas wat agterbly. Maar ek werk met kindertjies. En ek sien die trauma en die angs wat hier oorgedra word. As mense nie hierdie goeders met mekaar deurpraat en oop kaarte speel nie. Ek sien hoe mense vasgehou het wat hulle gaan hierdie ding reg bid. En dan sterf die persoon. En dan word daai kindjie die tiener wat rebelleer teen God, wat die res van hulle lewe niks met God, want hulle het mos gebid en hulle het mos gesê hulle moet glo en as hulle glo sal God. En dan stap hulle weg. Ons sien hier wanneer mense so probeer sterk wees en alles ontken dat hulle nie mekaar praat oor die dood nie, mense sterf en hulle het nooit afskeid geneem nie. Dis goed wat my verskriklik ontstel. Maar daarom wil ons vandag lees oor wat sê die Bybel oor dood. En ons gaan lees in 1 Korintiërs 15. In 1 Korintiërs 15 staan daar: en wanneer hierdie verganklike liggaam met die onverganklike bekleed is, en hierdie sterflike liggaam met die onsterflike, dan sal die woord wat die Here geskryf staan vervul word. Nou stop eers daar. Dit beteken, dood is deel van God se plan. Wanneer hierdie goed gebeur, sal die woord wat die Here geskryf staan vervul word. Die dood is vernietig. Die oorwinning is behaal. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel?
Die engel van die dood is die sonde, en die sonde kry sy krag uit die wet van God, maar ons dank God dat hy aan ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Daarom, lieve broers, wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle inspanning in diens van die Here nie ter vergeefs is nie. Nou die ongelooflike van hierdie gedeelte is dat hy kom sê, dood is normaal. Ons het in Afrikaans die sê ding wat ons sê, o nee, dis dood normaal. En ons bring hierdie twee begrippe by mekaar om te sê, as jy normaal wil verduidelik, as jy wil verduidelik dat dit iets is wat so moet wees, dan gebruik ons die woord dood. Dis dood normaal. En nou het ek vir jou bitter slegte nuus. Daar waar jy sit, is jy besig om dood te gaan. Oeete, het ek nie nou dalk dood oor jou gespreek nie. Kan ek dit sê? Kan ek medies sê, daar waar jy sit, is jy besig om dood te gaan? Ja. Ons liggame is gemaak om dood te gaan. God het ons gemaak vir die ewigheid. Ons is hierdie klein deeltjie op aarde vir 'n baie spesifieke rede, maar dit is so 'n stukkie van die ewigheid. So vandat jy die dag gebore word, is daar prosesse in jou liggaam besig om te gebeur sodat hierdie liggaam afsterf. Die amazing ding is, as jy, maak nie saak waar jy sterf, of jy nou in 'n motorongeluk is en jou kop word afgeruk en die bloedspuit is baie visueel, maar die bloedspuit beteken dat jy gaan eindelijk dood as gevolg van jou spinale koord wat afgesluit word, jy kan nie meer asemhaal nie, jou bloedspuit binnen 2 minuut is daar nie meer bloed nie, soos 'n fisiologiese proces. Skies jylle, ek weet as jy preek, maar as jy medische dokter, sy doen sulke goeders. So as jy dood gaan aan kanker, dan is daar kankerselle wat begin vermeerder en vermeerder en wat jou normale selle dood maak. En soos wat hierdie vermeerder, raak jou ander organiese funksies al hoe minder. So maak nie saak wat se siekte jy het, wat se onnatuurlike of natuurlike proses die uiteinde van jou dood is nie. Ons gaan allemaal dood. Gaan mense gezond dood? Want jy praat baie keer met ouens oor hierdie ding en sê hulle nee, dat as jy nie die Here vashou, dit beteken dan niemand gaan ooit kan doodgaan nie. Ek dink gesond is relatief. Ek kan hipertensie en ek kan gesond wees. Ek kan 'n breintumor hê en ek kan gesond wees. Ek kan diabetes hê en ek kan gesond wees, want God het ons medisy ook daar gesit om ons die vermoë te gee, miskien net ook om vir ons 'n job te gee, maar om vir ons ook lewenskwaliteit te kan help. Lewenskwaliteit te gee, dit beteken nie dat wanneer ek dood gaan, ek nou of wanneer my doodgaan proses maak dat ek nou minder waardig is nie. Deel van hierdie feit dat ek op pad is om te sterf, my liggaam is besig om te verouder en daar kom 'n tydperk dat as ek nie iets oorkom nie, my liggaam gaan sê nou is ek moeg. Met my dikheid gaan my hart heel moontlik eendag sê, ja, jy het nou my laat oor hard werk, nou stop ek. En dan groet ek. Maar ons allemaal is besig, en ons spreek nie dood nie, dood is dood normaal. Jy sien nie, omdat wanneer ons oor dood praat, as die vyand. As ons sê die vyand kom steel, dan sê ons maar, die dood is iets wat ek vrees, die dood is iets wat sterker is as God wen lewe ek, as God verloor sterf ek. En dis nie waar nie. God het die dood kom oorwin, die dood is vernietig, die dood se angel is uitgehaal. Die dood se vrees het daarin gelê, dat as ek sondig en ek is ver van God en ek lê my kop neer en ek gaan dood en ek gaan staan voor die oordeelstroon van God, gaan God vir my sê, jammer, jy het nie gemaak nie. En dit het die dood angswekkend gemaak. Maar Christus het gekom en hy die dood oorwin aan die kruis. En die feit dat hy die dood oorwin het, is hy betaal vir my en vir jou sondes. Hy het gemaak dat ek en jy in 'n regte verhouding met God kan wees hier nou al. En dit beteken die dag wanneer ek my kop neerlê, maak ek my oë onmiddellik oop en dan staan ek voor die lewende God wat met sy arms oopstaan en vir my sê, kom my geliefde kind. En daarom is die dood nie meer iets om te vrees nie, die dood is die natuurlike oorgang van hierdie liggaam na 'n verheerlikte liggaam. Die dood is die natuurlike oorgang van hierdie plek waar ek nou is, met my pyne en my seer na ewigheid by God sonder die pyne en die seer.
Dat je ewigheid bij God wel op een nieuwe, voller manier kan leven en functioneren. En daarom vrees ik niet dood nie, en daarom kan die Satan niet komen en kom steel nie. Want hij is niet iemand die mag oor die dood nie. Dit gebeurt dat mensen ziek worden. En als dit gebeurt, dat ons kan sê, sjoe, ons vier jou leven. Ons vier jou leven. Ons wil samen met jou hierdie pad stap, ons wil jy moet elke oomblik van die leven hier uithaal, tot die dag wat jy oe hier toe maak by ons en verder by God gaan leven. En voor ons als gezin was dit de realiteit, Danet was, nou 16 jaar terug, gediagnoseer met twee breingewassen. Een in die temporale loop en een in die breinstam. Die dokters het vir ons gesê, 6 maanden. En in die 6 maanden se tyd het ons geleef als gezin met hierdie ding van, ek gaan my vrou verloor. Ons 3 seentjies, Oelie was graad 1, die 2 kleintjies was 4 gewees. Het die ding gehad van mama gaan dood wees en ons het reg gemaak vir hierdie proces. En die 6 maanden se tyd het ons gepraat oor die dood. Ons het gepraat oor die lewe en ons het gesê, nou kies ons om elke dag te lewe. En het het achteruit gegaan tot op een punt waar ons gedink het is nou voorbij en toe stand sy een oggend op en deur die genade van die Here is sy gered. Nie omdat ons gebede so goed was nie. Sy het eers opgestaan toe ons al op een punt gekom het waar ons moedeloos gebid was, nie eens meer gebid het nie en gesê het, ons oorleef het. Jy sien, want Godse ingryp is nie afhangende van hoe groot jou gebed is nie, hoe sterk jou geloof is nie. God is hierdie ongelooflike groot God wat vir my op soveel vlakke nie sin maak nie. God gryp baie keer in. En ek weet nie hoekom nie. En ek verstaan dit nie. En daar is nie vir my regtig Bybelse riglyn oor hoekom ek sê hoekom of hoekom nie. Maar meermale gryp God nie in nie. En dan gebeur het dat een mens sterf. Maar om te besef die tyd wat ek nou het, ek kan nou so leef met hierdie angst van God kom steel, ons kan nie oor praat, ons ontken dit, laat ons geen kwaliteit uit die lewe uit mee haal, hier en nou nie. Die ewige lewe is nie net eers wanneer ek een dag sterf by God, is die ewige lewe begin, die oomblik is die Here Jesus aanneem. En daarom wil ek, terwyl ek nou nog weet, ek het kans, wil ek met my gesin, met die gebrokenheid van my lewe, die beste uit al elke oomblik te kan. Want die dood is oorwin, sê hierdie gedeelte. Hierdie gedeelte sê dat God gekom het en hy die angel, die pijn van die dood kom wegvat. En dat ons kan lewe, dat ons elke dag die vreugde in die lewe uit kan haal. Om te sê, die duivel kan nie kom steel nie, want God het hom oorwin. Die Efesiërs sê met dieselfde magtige werking waarmee God vir Christus uit die dood uit opgewek het en hom aangestel het bo enige bose mag in hierdie bedeling en die bedeling wat mag kom. Met hierdie selfde krag werk God in ons wat in hom glo. Hoofstuk 2 sê, ons wat ver was van God en verlore was, deur die genade van die Here Jesus Christus is ons in God opgeneem en sit ons in die troon aan die regterhand van God saam met Christus. En hierdie in Christus wees, weet ek, dat selfs in my siekte toestand, selfs wanneer die persoon op kanker lê, kan dit van die ongelooflikste tye in jou lewe wees. Die hoeveelheid kere wat ons sien dat mense wat voorbij mekaar gelewe het, wat gesukkel het, wat kwaad was vir mekaar, en die laaste paar maande by mekaar uitkom, en in die besef van die seer, die tyd by mekaar spandeer, mekaar versorg, mekaar toevou, mekaar lief het. En die tyd is soveel ongelooflik in mekaar ontdek. En daarom as palliatieve dokter, wat beteken het vir jou om die tyd, wanneer een persoon weet, ek het kanker, en ek het miskien nou 2 maande of 3 maande oor om te lewe, of ek het hierdie siekte en ek is besig om te sterf. Wat beteken dit vir jou as jy saam met hulle pad stap? Ek dink, om mee te begin is dit 'n ongelooflike voorreg dat jy toegelaat word om hierdie intieme pad met die mense te stap. En dat hulle jou toelaat, hulle en hulle familie jou toelaat baie keer in 'n baie kort tydjie om op 'n baie intieme wyse deel van hulle lewe te word. En daar is geen manier waarop ek die trauma en die erg en die seer van hierdie ontken nie. Ek eer elke pasiënt wat en elke familie wat die laaste pad stap. Of dit kanker is en of dit dementie is, dit bly moeilik, dit bly sleg. Betye is daar goeie tye en daar is sleg?
Daar is een mens in tye. Tye wanneer ons, wanneer jy daar op die punt kom, wanneer jy besef, ek sê altyd vir mense, daar kom een tyd wanneer die lichaam die stryd verloor het. Die aardse lichaam in die stryd verloor en dis tyd om aan te beweeg. En wanneer ons allemaal op daai punt kom, die familie en die pasiënt, waar hulle dit verstaan en besef, maar dit is oké. Okay, om dan te kan sê, die tydjie wat ons het, om dan daai, baie keer dan sit weer daai van, waar die oom net langs die tannie gaan lê, en oor haar kop wryf en voor sê, want hy het ons dit gedoen, he. Want hy het ons dit gedoen. He. Waar mense kom waar hulle kan vergewe, waar mense kom waar sê, ek vergewe jou onvoorwaardelik, en ek vra dat jy my ook onvoorwaardelik vergewe, want wanneer ons aan die einde van die pad kom, besef ons dat niks hier op aarde ons mee kan hou, of ons kan niks reg maak of verander nie. Daar is ongelooflike vrede baie keer. En om te kan sê, ek is lief vir jou. Ek is lief vir jou. Ek het een min keer in my lewe vir jou gesê, ek is lief vir jou. En daarom, om in die tyd van sterfte te sê, ons gaan hierdie een onthoudtyd maak, een vieringtyd maak, waar ons die pijn gaan handel, ons gaan met eerlijke oprechtheid die vraag, die seer, al hierdie goeders hanteer. Ons gaan kies om in hierdie tyd memories te bou, die mooi te doen. En as ons praat oor geloof in hierdie tyd, bid jy vir mense wat terminaal siek is? Aten, so baie moeilike ding wat ek eintlik eers vir jou moet vra, so kom bid ons. As ons dan nou weet, ons gaan nou allemaal dood, want sê mense veel meer op om bid ons dan. Want meeste mense se gebede gaan oor, Here maak my gezond, Here maak hierdie mens van my gezond, so kom bid ons. Ons as mense wil graag so bid, dat ons vir die Here sê, Here, dis wat ek wil, en dan sê die Here, my magies, ek het nog nie so lang gedink nie. En dan sê Here, kom ons doen het so. Weet jy, ons gebede is om te sê, Here, ons hart wil in lyn kom met u hart. Help ons om iets te sien van die liefde vir hierdie persoon. As ek by iemand kom wat siek is, bid ek altyd uit my hart uit opreg, dat die Here hulle sal aanraak. Want weet jy, in my lewe het ek al gesien, dat die Here dit doen. Maar ek besef, dit is wonderwerke wat tussen deur gebeur, en dis ook nie eintlik afhanklik van my gebed nie. Weet, ek was al baie keer gewees in situasies waar masjiene afgesit moet word. En dan sê die mense, nee nee, hou die masjiene aan, want God gaan hulle genees. Nou God is so groot, as God wil genees, kan jy maar die masjiene ook afsit. Dan gaan die persoon leef. So daai vrese wat by mense gelos word om te sê, nee, jy het nie getrou gewees nie, want as jy nie die masjien nog vir 'n dag aangelos het, sou God ingryp het. En jy sê, God is nie afhanklik af van of jy die masjien aan of afsit nie, as hy wonderwerk doen, doen hy die wonderwerk. Hulle kan die masjien afsit, as God sê, leef, sal die persoon leef. Maar weet jy wat? God laat ook toe, dat ons lewens tot die einde kom. God laat toe, dat die normaliteit van dood plaasvind. Dat is nooit een punt wat ons sê, nou is dood lekker nie. En as ons allemaal wacht vir die tyd wanneer dood lekker is, dan gaan niemand van ons dood gaan nie. Op een stadium het een van my collega's met die oom gepraat, wat 100 jaar oud geword het, en vir hom gesê, oom, jy is seker wonderlik dat oom kan 100 wees, wat een stuk genade. Toe sê die oom vir hom, die hartseer is, ek het allemaal begrawe waarvoor ek lief is. Allemaal. Ja, daai skrikwekkende om te sê, om lang te lewe, is om die ander te sien wat allemaal sterf. Die normale proses van iewers gaan ons kop neerlê, en hy gaan altyd een rouproses wees vir die mense rondom ons. Daarom bid ek, Here, asseblief, gryp in en raak hierdie persoon aan, en ek kom agter, ek bid dit met meer passie, wanneer dit een kind of een jong mens is, of een ouer is van klein kinderkies. Ek is meer gemakkelijk om vir so met een lang wonderlijke lewe te bid, en dis die Here, ja nie, is recht, kom om.
maar dit is omdat het my menslike idee is van hoe goed moet gebeur. Ek bly bid en dan in die proces sê ek vir die Here, Here, maar nie my wil nie. Here, help my dat ek iets beleef van die liefde vir hierdie persoon. Want as ek beleef hoe lief het God die persoon en ek beleef dat wanneer die persoon hulle oë toemaak, God hulle vat het in die bors verstrik en sê, my kind, ek is lief jou. Dan kan ek dit gaan. En daarom bid ek. Ek bid ook vir pasiënte wanneer ons daar kom en ek het die voorreg gehad om vir 'n hele paar maande pad met 'n tannie te stap met metastatiese breinkanker. En die voorlaaste keer wat ek haar gesien het, het ons 'n hele gesprek gehad en is my gewoonte om altyd vir pasiënte sê aan die einde, is daar iets wat ek vir hulle kan doen? Menende, kan ek vir hulle tjokkie gaan koop? Het hulle pyn? Is hulle naar? Wat ook al? En die tannie sê vir my, sal ek vir bid? En al man is so half verbaas en hy sê, nou en nie. Hy sê, al man is die dominee. Ek sê, nee tannie, ek sal vir tannie bid. En my gebed was dat God haar sal rustig maak, dat sy sy vrede sal beleef en dat sy rustig sal gaan waar Jesus vir hom met oop arms wag. En die amazing ding was, sy het net oorgestap. Ek was daar toe sy dood is en daar was, sy het letterlik net oorgestap. Die wonderlike voorreg as ek so sal mense is en ek sê vir hulle, wat kan ek vir julle bid? Dan kom jy achter, as een tyd wanneer mense vasthou en sê, bid asseblief vir die Here gereed, en dan bid ons aan. En dan is daar gewoonlike tyd wanneer die patiënt voor die res van familie vir my sal sê, weet jy, ek bid, vra dat jy sal bid, dat ek vinnig sal gaan, want ek sien my familie swaar kry. Ek bid dat die Here my sal kom haal, dat hy my gesin sal vertroos, dat het vir hulle maklik sal wees. En dan die voorreg om saam met iemand te kan kniel en te kan sê, Here, u ken hulle hart. U hoor hulle smagting na u. Hulle is reg. Weet jy, en daai voorreg om langs 'n sterfbed te staan, waar iemand sterf met vrede, waar familie in die proses begelei is, saamgepraat het daaroor, met hierdie persoon oor die lewe en die dood gepraat het, want ek sê vir jou, is belangrik dat jy vir familie sê, weet julle wat, dis hoe ek wil hê, julle moet na my begrafnis kyk, dis wat vir my belangrik is vir my begrafnis, dis wat ek wil hê ons moet sing, ek wil veras word, of ek wil begrawe word, om iets van daai behoefte te kommunikeer, en vir hulle te sê, weet julle, ek is nie bang om dood te gaan nie, want ek weet as ek nou my oor toe maak, is God daar. En as daai gesprekke plaasgevind het, gebeur daar iets amazing. Dan word die werklikheid van Godse liefde by my sterfbed so 'n getuienis vir mense rondom my. Die een ding wat ons vang, maak nie saak hoe reg jy is om na God toe te gaan nie. Ons almal sit met 'n vrees. En die vrees is, wat gebeur met my wanneer ek gaan sterf? Vir baie ouens is dit die gevaar dat ek miskien in 'n ongeluk kan kom en ek kan aan langs die pad lê en ek kan hierdie verskriklike pyn hê. Vir ander ouens is dit as ek hy hartaanval kry en daar's nie iemand naby nie en hulle my optel soos ek. Wie gaan my optel? Waar gaan hulle 12 sterk genoeg ouens kry om hierdie gewig rond te dra? Of ouens wat met kanker in die hospitaal en sê, gaan ek hierdie pyn hê? Nou juist met ouens wat daai seer siek pad stap, dis waar palliatiewe dokters inkom ook oor die sterfproses. Ja, ek dink, ons moet nie dit sugarcoat nie. Daar is baie mense, wanneer hulle doodgaan, wat regtig sleg is. Daar is nou mense wat met COVID doodgaan, om dood te gaan en nie asem te kry nie, is bitter sleg. Daar is sekere terminale prosesse wat sleg is. En ek dink, dit is amper meer traumaties vir die familie as vir die pasiënt. Meeste van die tyd is pasiënte baie gesedeer,
So hulle is nie al lyk dit vir die familie baie sleg, is die patiënt eintlik nie bewus daarvan nie. Dit is vir ons palliatiewe dokters 'n baie groot rol speel om die proses van oorgang so gemaklik te maak as wat ons kan. Daar is geen manier hoe ons die proses versnel nie, maar daar is ook geen manier hoe ons hierdie proses vertraag nie. So ons probeer om die patiënt so gemaklik as moontlik te maak, pynloos as moontlik te maak, so gemaklik asem te laat haal as moontlik, so min nare as moontlik, so min wat ook al as moontlik. En dan baie keer met die laaste stukkie van wat die liggaam struwel, is die persoon so gesedeerd dat hulle nie werklik dit kan beleef nie, maar die liggaam veg. En vir die familie wat staan en kyk, is dit 'n traumatiese ervaring. Vir my wat dit lyk erg. Vir my wat dit al baie gesien het, is dit 'n traumatiese ervaring. Ja. Maar die persoon word so gesedeerd dat hulle dit nie meer regtig op so 'n manier beleef nie. En baie keer afgesien net van sedasie, is die ek wil nie sê die siel nie, maar die patiënt is nie meer daar nie. Dit is sy primaat, sy vegetatiewe funksie van asemhaal en hartklop wat aanhou. So ons sien baie keer dat die patiënt al heeltemal op asemhaal 30 sekondes en dan die volgende oomblik kan en dis vir patiënte baie traumaties, vir familie baie traumaties, maar eintlik dan sê hulle, hierdie persoon versmoor. Nee, die koolsuurgas bou net so op en dan sê die brein iewers wow, en dan kom daar outomatiese respons en die patiënt self is nie meer bewus daarvan. En dis wat ons as gelowige sê, ek glo dis daar waar God die persoon kom haal en toelaat dat die liggaam shut down. Daai is die verskriklike seer. Maar dan moet ek ook sê, het ek by soveel van hierdie beddens gestaan, waar persoon so gemaklik gaan, dat hy amper nie eens besef, hier gebeur het nie. Daar is amper hierdie rustigheid van, en ek wil vir julle sê, die ongelooflike is, om hierdie goeders mekaar so te kan praat, dat die familie om kan staan, en kan sê, terwyl hierdie persoon in die laaste oomblikke is, sê ons, Here, dankie vir die voorreg wat ons het. Vat asseblief. Van die wonderlikste, heiligste oomblikke wat ek al gehad het, is wanneer ons so by die sterfbed staan, en ons het as families daardeur geloop, en die familie sal vir die persoon wat daar so is sê, ons het jou lief. Kan jy onthou, daai oomblik toe jy ons so laat lag het, ons hierdie simpel ding gedoen het? Nie alleen sê, Jees papa, ons het jou so lief. Kan jy onthou, daai aand toe jy my kom soek het, toe ek droog gemaak het? En die volgende, en hulle vertel hulle so die stories, daai stories nie van angs en, maar die stories van liefde, want dood is normaal. Die alleen wees dan na is erg. Doodse angel is getrek deurdat die dood nie meer die finaliteit is of die plek waar ek weg is van God nie, maar die angel is getrek deurdat die dood die plek is waar ek onmiddellik by God is. En ek is reg, ek kan vir alle eerlikheid vir julle sê, toe ek nou die COVID opgekry het, ek op my rekenaar 'n val gemaak op my familie met alles wat hulle nodig het om te weet, al die passwords, al die goeders en Danny Moller help ons lekker hiermee. Maar het ek alles reg gedoen, so as ek gaan dat ek kan, dat daar niks is wat onafhandel is nie. Ek het my hele familie alles uitgepraat en ek was seker, ek is reg om te gaan. Maar as jy vandag my sê, dan net moet gaan, dan is daar ander angst wat my hart gryp. Want ek sien nie kans om sonder my vroukie te wees nie. Ek is so ongelooflik lief vir sy maak my lewe vir my so amazing die moeite werd. Baie keer is die trauma van dood die alleen wees na die tyd. Weet jy, dan mag jy huil. Dan mag jy huil en stikkend wees. Nie omdat jy huil soos iemand sonder hoop nie, maar omdat jy huil soos iemand wat werklik verlang. En dan moet jy uiting gee aan daai emosies. Jy moet huil, jy moet gedigte skryf, jy moet glad nie bang wees om te erken van die pyn wat jou lewe is. Met die stadium glo ek het word makliker. Of ek weet nie of het makliker word nie, of ek ouendalk net leer om daarmee saam te leef nie.
So vir die persone wat achterblij, is daar een groot stuk seer. En dit bring ons by families. As daar een sinvolle begeleidingsproces is, wanneer iemand op die sterfbed lê, of dan nou kleinkindertjies is of ouer kinders is, dan kan die kinders aangaan met hulle lewens. Ja, hulle stikkend, hulle seer, hulle verlang. Maar as 'n stuk genesing wat maak dat hulle die lewe eg eerlik in die gesig kan kyk. As dat nie is nie, is dit bagasie waarmee daai kinders, die familie struggle vir die res van hulle lewe. Omdat mense gemaak het dat die dood nie normaal is nie. Omdat mense gemaak het dat die dood iets is wat die duivel wen. Of omdat mense gemaak het dat die dood iets is waarvan jou geloof nie groot genoeg is nie. Dis snert. Dood is oorwin. As ons in Korintiërs 15 lees, dan sê hy, wanneer dit gebeur, sal vervul word wat God gesê het. En dan is ek vir ewigheid in Godse arms. Die wonderlike voorreg om te weet of ek lewe of ek sterwe, Christus is by my. Paulus sê in Filippense, om te lewe is Christus, om te sterwe is wins. En sê, maar nou sit ek in die tweestryd, aan die een kant wil ek sterwe en by Christus wees, maar terwille van die wat nog nie die evangelie gehoor het, wil ek bly lewe. Hoekom is ons nog hier? Hoekom maal God nie net eenvoudig allemaal van ons toe? Dan is ons klaar met die pyne, ons is klaar met COVID, ons is klaar met ons finansiële krisis, ons is klaar met die raciste kwesties, ons is klaar met die gender violence, ons is klaar met al die goeders. En ons is net by God en is net ons. Die enigste rede hoekom God ons nog toelaat om in hierdie stikkende wêreld te wees, is so dat hier waar ons nou is, ons die evangelie kan deel aan mense wat hom nog nie ken nie. Dat hier waar ons nou is, ons al klaar kan ervaar en iets van hierdie amazinge van een God wat al klaar vir die ewigheid in my lewe gekom het, vir my nou oopgee. Daarom as jy nog hier is en nie gesterf het nie, dan sit hier omdat jy 'n roeping op jou lewe het. En dan praat ek nie daarvan dat jy 'n dokter is, of 'n tandarts is, of 'n huiskoonmaker is, of 'n dominee is nie. Ek praat daarvan dat jy Godse disipel in hierdie wêreld is. God het jou nog nie kom haal nie, want jy het nog 'n taak. Wanneer jou liggaam afgeloop het, wanneer daar iets gebeur het wat 'n ongeluk is, en jy is nie meer hier nie, het jy nie meer kans om jou taak uit te voer nie. Om te lewe is Christus, om te sterwe is wins. Ek hoop, as jy 1 Korintiërs 15 lees, hardloop jy nie weg vir die dood nie. Face jy die dood en daarom wil ek jou uitnooi. Kry jou gesin by mekaar, jou familie, jou vriende. En as jy vir hulle een hand, ons gaan nou hierdie boksie, en ek sê vir hulle boksie op die tafel, kan jy ou vroukie boksie, of mooi boksie as die maak. Een mooi boksie is beter, my vroukie sal een mooikie maak, wat sy decoupage, en als ek een goeie kies doen vir ure lang, op die tafel sit. En dan sê ons, kom ons maak die boksie oop. En dan sê ons vir mekaar, as jy vandag moet sterf, hoe lyk jou saak met die Here? Wat is die goed wat jy nog wil doen, wil regmaak, hoe wil jy lewe? En dan kry elkeen om die tafel so die beurt om te sê, want niemand van ons weet wie's volgende nie. En as ons het alles klaar gesê, ons het gepraat oor hoe voel ons oor die dood, wat maak my bang van die dood, wat maak my opgewonde oor die dood, wat wil ek hê by my begrafnis, ons klaar is, dan vat ons daar goed en ons sit die simbolies in die boksie, ons maak die boksie toe. En dan sê ons het nou die dood gehandel. En ons kan op die boksie skryf 1 Korintiërs 15. 1 Korintiërs 15, die dood is oorwin. En nou kies ons om te lewe. En dan vat ons die lewe en ons lewe dit. En dan 'n jaar, 2, 3 jaar later, dan maak ons weer die boksie oop. Dan gaan ons weer om die tafel. En dan sê ons mekaar, dis soos ek voel. As ek vandag doodgaan, weet my gesin. Hulle weet waar staan ek my verhouding met God, hulle het geen twyfel nie. Hulle weet wanneer ek my oog toemaak, is ek by God. Nie omdat ek oulik goed of ek so het nooit gemaak het nie. Deur die genade van die Here Jesus Christus wat vir my in die kruis gesterf het. Die tweede een, hulle weet wat wil ek op my begrafnis hê. Hulle weet wat se liedjies wil ek hê, moet hulle speel. Hulle weet ek moet 'n fees wees. Hulle sê ongelukkig nou nie my laaste wens kan doen nie. Ek het gesê hulle het my liggaam veras, my as en my Land Rover se olie tank gooi.
So het as hulle deur Afrika ry, dat ek kan olie drip reg oor Afrika. Andre hulle is nie Afrika maak nog. Sy weet niks nie. Ons kan lag oor die dood. Nie omdat ons onverskillig is nie. Omdat die dood normaal is. Kom ons bid saam. Here God, ons praat vandag oor seker een van die moeilikste dinge. Here, maar is toch so normaal. Here, geef ons as gemeenskap die vrymoedigheid om mekaar te praat oor lewe, maar ook oor dood. Here, geef ons as families, as gesinne, as geliefdes, as vriende, die vrymoedigheid om mekaar te sê, dis soos ek voel. Dis my ervaring van dood, dis wat ek gesien het van dood, dis wat my angstig maak oor dood. Dis waar ek nou in my lewe is, daaroor praat. Here, dat ons kan weet, by die dood kom steel die duivel nie. Die dood is nie as gevolg van het tekort van my geloof nie. En die dood is normaal. Here, ons sien uit daarna, om in hierdie ewigheid verder by u te wees. Dit wat ons van u nou al reeds beleef, hier waar ons aan hierdie kant van die dood en die ewigheid leef, dat het net soveel meer gaan wees, as ons aan die ander kant van die dood, verder in die ewigheid gaan leef. Met die wete, ons God het vir ons alles gedoen. Dankie dat u die God is wat oorwin het. Dankie dat die dood nie aan die duivel behoort nie, want het in die angel getrek. Ons wil u loof en prys as die God van lewe. Amen. Ons het nou die geleentheid om die offergawe te gee. Nou vandag as jy jou offergawe gee, jy kan het gee op een van die digitale maniere, is daar ander manier wat jy ook moet doen. Die ander gedeelte van die offergawe is om vandag jou boksie te gaan haal en jou familie en jou vriende by mekaar te maak. En jou offer aan God te gee. En te sê, my lewe behoort aan God. Ek kom sit hom op hierdie altaar. En vir jou vriende en jou familie te sê, dis soos ek dink oor dood. Julle is welkom om ons te kontak. As daar iets is oor die dood wat jy wil praat, as daar iets is oor sterf wat jy wil praat, ons sal graag saam met jou wil kuier. Vandaag gaan ons ook bid vir ons boeket kinderproject. Here Jesus, dankie dat jy God van liefde is. Dankie ook dat ons kan sien in boeket wat jy besig is om te doen in mense se lewens. Ons sê dankie vir die mense wat jy aangeneem het as een saligmaker. Here, ons sê ook dankie vir die groentetuinbediening wat gebeur en hoe dit mense se lewens aanraak. Here, ons weet dat die mense boeket swaar kry en dat die toerisme vir hulle so groot gedeelte is van hulle lewe en dat dit op hierdie stadium maak dat het financieel rof gaan. Vader, ons wil vraag die ook dit sal aanraak. Here, en dan specifiek wil ons bid vir Olien met die hernieuwing van haar visa in Suid-Afrika. Here, dankie vir die wonderwerke wat jy elke dag doen. Amen. Mag die genade van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees by jou wees. Mag jy leef in die teenwoordigheid van die almagtige God, die ene wat die dood oorwin het. Mag jy in sy ewigheid wees van nou af tot in ewigheid. As jy siek is, mag jy die geneesende hand van God beleef. Mag God op 'n wonderbaarlike manier in jou lewe ingryp, groter as ons verstaan. Amen.